Kom eens, kijk eens een beetje naar het einde van Paulus' verhaal. Ek denk, een van die ethische waardes in die antieke tyd was die belangrikheid van hoe jy jou einde tegemoet gaan. Hoe jy sterf. Ons het daar oor gepraat, vlugtig nou die dag. Om dapper te wees, om met styl te sterf, met waardigheid te sterf, was 'n baie, baie belangrike waarde in die antieke tyd. En ons het gesê, dit het ook iets van jou karakter gesê. Dit is allemaal aanvankelijk, so geweldige skande was dat Jesus in 'n kruis gevang het, want hy het as 'n slaaf gesterf. Was nie cool nie. Nie antieke tyd nie, maar dink aan hoe hy die waardigheid, die volwassenheid, die goddelikheid lê daarin, en hoe hy geweet het wat sy uiteinde is, en het steeds tegemoet gegaan het. En in baie opsigte is Handelinge 'n parallel, 'n deel 2, natuurlik van Lukas se evangelie, en daar is baie parallelle tussen Jesus en Paulus, alhoewel Jesus natuurlijk ons Here is, ons koning, die een wat in ons plek gesterf, dit het Paulus beslis nie gedoen nie, maar die Jesus se voetspore gevolg, soos ek en jy behoort te doen. En dit was duidelik gewees, soos vir die einde nader gekom het, hoe Paulus bewus geraak daarvan, dat hy sy einde in die gesig staar. Een van my vorige collega's, Jan Smit, was in Atlanta gewees een keer, en ons natuurlijk as die soen te gaan, moet jy, jy moet die kookfabriek definitief gaan besoek, maar behalwe dit moet jy Martin Luther King se museum gaan nakyk. En jy kan baie van sy toesprake luister. Ek wil heel bietjie uitdag, jy kry dit op YouTube, gaan net, jy weet, luister bietjie Martin Luther King se toesprake, sy preke op YouTube. Almal weet, hy was 'n Christen, hy was 'n predikant gewees. Hy het 'n paar hang-ups gehad met vrouens en so aan, maar hy was sy dele menseregte beweging wat hy aan die gang gesit het, was vanuit sy geloof in Christus. En is net met werkwaardig gewees, hoe as jy na sy laaste toespraak luister, ek kan nie die titel van die toespraak onthou nie, maar ek hou die frase wat hy oor en oor gesê het, I went up the mountain and I saw the coming kingdom. I saw my end. Dis merkwaardig as jy dan luister, hoe hy geweet, hy het gesens sy tyds naby. En dit is die dag na hy die toespraak gegee, toe is hy geskiet. Verloor hy sy lewe. Maar hoe het in spite daarvan dit met waardigheid tegemoet gegaan het? Nou, ons het bietjie na Paulus, ons het nou al bietjie sy deur Handelinge en deur Galasiërs 1 en 2, het ons nou bietjie na sy storie gekyk, so ons was min of meer al die tweede sendingreis, na vanoggend se gedeelte Handelinge 17, is deel van Paulus' tweede sendingreis. Hy het net na, hy het pad gegeet van die ouens daar so in, op die Areopagus in Athene, gaan hy daar tot Korinthe toe, dis waar hy vir Aquila en Priscilla ontmoet, daar begin hy 'n pad saam met hulle stap, hulle gaan saam met hom, en toe gaan hy vandaar, gaan hy Efese toe, en die ouwens daar wil hy moet daar bly, hy sê nee, ek gaan nie, maar ek gaan later nie terugkom, en hy vat vandaar van skip, en hy is terug na Antiochie toe, dis sy tweede sendingreis, en dit eindig omtrent jaar 52, nee, nie lang daarna nie, klim hy weer op die op die pad, en hy is weer boordeer, gaan hy weer die derbe, Lystra, Iconium, selle pad, in plaas van hy direct Troas toe gaan, gaan hy eers Efese toe, hierdie keer, dis Handelinge 19, einde van Handelinge 18, begin hy al reeds sy derde sendingreis, net in die einde van sy journey na Korinthe toe, die tweede sendingreis, so daarin begin einde hoofstuk 18, en hy gaan vandaan, hy gaan direct Efese toe, en hy bly daar in Efese vir 3 jaar, tot waarskynlik, in die jaar omtrent 56, 55, 56, uit Efese uit skryf hy die Romeinebrief, hy skryf waarskynlik die eerste Korintiërbrief, en van Efese af gaan hy weer bo na Troas toe, uiteindelik direct van Efese af bo Troas toe, gaan weer die Macedonië, deur al die gemeentekies, en toe kom hy weer daar in die syde aan Achaia, en daar kom hy achter van 'n komplot teen sy lewe natuurlijk, en hy gaan die selle pad weer terug, in plaas van hy by Efese aan te gaan, want hy soek hom nou daar, gaan hy Milete toe, wat net naby daar is, en hy sien die ouderlinge van die gemeente in Efese daar, net so bietjie, en dan hier in Milete spreek hy die ouderlinge van Efese toe, en hier in Efese, jaar 56 omtrent, raak jy bewus daarvan.
dat as hy hierdie ouens nou hier verlaat, dan gaan hulle nie weer sien nie. En so hy spreek hierdie ouens in Efese toe en hy sê vir hulle, julle weet hoe ek die hele tyd van die eerste dag af dat ek in die provinsie Asie gekom het, onder julle geleef het, hoe ek die Here in alle nederigheid gedien het in midde van droefheid weens vervolginge wat ek deur die komplotte van die Jode moes verduur. Julle weet dat ek niks terughou het vir wat vir julle voordelig was en so 'n paar verse verder dan sê hy, en nou gaan ek Jerusalem toe. Hy daar 'n soort van idee gekry om terug aan Jerusalem toe. Daartoe gedring deur die Gees. Wat daar met my sal gebeur, weet ek nie. Ek weet dat die Heilige Gees my in elke stad verseker dat gevangenskap en vervolging op my wag. Maar al is my lewe vir my kosbaar, reken ek het van geen belang nie. As ek maar net my lewenstaak kan voltooi en die dienswerk wat ek van die Here Jesus gekry het kan klaarmaak, dit is om die evangelie van God se genade te verkondig. Dis 'n ongelooflike sin hierdie. Al is my lewe vir my kosbaar, is nie vir hom niks nie. Maar reken ek het van geen belang nie as ek maar net hierdie versekering kan hê my lewenstaak voltooi ek en dit is om vir Here te leef, om sy koninkryk te verkondig. En dan gaan hy so 'n bietjie verder en dan in vers 36 dan staan daar: nadat Paulus dit gesê het, het hy gegaan en saam met almal gekniel en gebid. Almal het baie gehuil en hom omhels en gesoen. Hulle was veral hartseer omdat hy gesê het dat hulle hom nie weer sou sien nie. Daarna is hulle saam met hom na die skip toe. En so reis Paulus Jerusalem toe. En hy kom dan Jerusalem aan en hy kry vir Jakobus daarso en by die tempel word hy gevange geneem. En hy verdedig homself so 'n bietjie daarso in hoofstuk 22 het hy vertel hy kyk as hy sy bekeringsstorie net weer kon vertel en doen dit so die hele hoofstuk 22. As hy daar op die kaserne se trappe op die baarse trappe eintlik en hy vertel sy hele storie oor dan verskyn hy voor die Joodse raad in hoofstuk 23. En dan is daar natuurlik weer 'n komplot van vooraf teen hom. En dan word hy gevange geneem en hy word deur die Jode aan die Romeine oorgelewer. Baie soos Jesus deur die Jode aan die Romeine oorgelewer. Hoor die parallelle die hele tyd. En hy word na Felix toe gestuur. Hierdie keer nie Pontius Pilatus toe nie. Felix was die keiser in Caesarea. So dis eers in Jerusalem gewees. En hy verskyn voor Felix en voor Felix 'n uitspraak kan lewer is sy tyd van goewerneurskap klaar en vir 2 jaar is Paulus gevangene in Caesarea sonder verhoor. Hy daar's nog 'n uitspraak gelewer oor wat met hom moet gebeur nie en hulle wag vir 'n nuwe persoon om aangestel te word. Uiteindelik word 'n nuwe goewerneur aangestel, Festus, so 2 jaar later. En die verhoor begin van vooraf. In hoofstuk 26 is Herodes Agrippa, dis al hierso is dit Agrippa die tweede, as in Handelinge 1 tot 12 lees van Agrippa, dan word gepraat van Agrippa 1 en van hoofstuk 12 af as hy gepraat het van Agrippa as 'n koning Herodes, dis Herodes se nasate. Herodes Agrippa, so Agrippa 2 was sy kleinkind en hy verskyn voor Agrippa en Bernice en voor Festus wat die nuwe goewerneur is. En dan verdedig hy homself natuurlik. En dan as hy klaar is dan skeer Agrippa sy klere en hy sê: "Hoor jy's mal, jy's gek Paulus, al hierdie goeie wat jy doen, jou geleerdheid maak jou mal," sê hy. "Dink jy dat jy sommer so 'n vinnige Christen kan maak hier so deur vir my te preek?" En Paulus sê: "Jo, meneer, nie net vir u nie, maar die hele wag almal hier so. Ek wens julle almal kan Christene wees." Hy sê: "Ja, duh, hoekom dink jy as ek hier bereid om gevangene te wees? Sodat julle ouens kan die lig sien." En dan uiteindelik dan eindig hierdie, maar Paulus beroep hom natuurlik op die keiser. Hoekom beroep hy hom op die keiser? Want waar wil hy uitkom? Rome. Hy wil weste toe. Hy wil hê die evangelie moet verder wees. So hy beroep homself op die keiser, terwyl hy geweet het is vir hom slegter om dit te doen, want hierso sê Agrippa aan die einde toe hulle uitgaan, sê hulle vir mekaar, hierdie man het niks gedoen, moet die dood of tronkstraf verdien nie. Agrippa sê toe vir Festus, hierdie man kon vrygelaat gewees het as hy hom nie op die keiser beroep het nie. Maar Paulus is nie stupid nie, hy het geweet. En so hy word gevange geneem en in hoofstuk 27 en 28, die twee laaste hoofstukke van die boek, en hy word op 'n skip gesit.
En hy en hulle beleef storms en goed is en in daai storm, sien jy die coolste ding. In daai storm kry Paulus die visioen. En die Here sê vir hom sê vir die mense op die skip, hulle gaan almal okay wees, die skip gaan hulle verloor. Die skip gaan gestrand word. Hy gaan vernietig word op die rotse. Maar julle gaan elkeen okay wees. En die engel sê vir die Here, dis oor jy op die skip is, gaan ek almal spaar. Dit sit aan by 'n tradisie reg in die Ou Testament. Gaan lees 'n bietjie, wie was sien dit baie, so Genesis. Lees 'n bietjie Genesis. Die Here was met Potifar se huishouding, want Josef was daar. Die Here was met Laban en sy besigheid. Hoekom? Want Jakob was daar. En die Here sê vir Paulus, wie wat? Weet en hoe nou, wat sou met hulle gebeur het sonder Paulus? Maar die punt is, hy sê vir Paulus, omdat jy hier is, gaan ek die res spaar. En ek wil daar in jou midde laat. Ons weet nie altyd hierdie goed in sekere lewensomstandighede nie. Partykeer spaar die Here die mense in 'n kar. In sekere omstandighede, in 'n huisroof, omdat jy daar is. Hy hoef dit nie altyd te doen nie. Maar soms doen hy dit nie. Maar ek en jy kan 'n blessing wees vir die mense rondom ons, net bloot omdat ons soms aan die Here verbind is. Dit is hoe hy my en jou value en hoe hy ons wil gebruik baie keer. Jy sien so 'n bietjie daarvan in 1 Korintië 7 ook in terme van 'n huwelik en kinders. Dat Paulus vir vir die mense sê as jy gelowige is of jy's getroud en jy kom tot geloof as 'n man, jou vrou bly ongelowig, moenie van haar skei nie. Want sy word tydelik deur die Here, die Engelse woord is sanctify, met gereinig, beteken nie sy is 'n Christen nie, dit beteken net die Here daar seën wat na haar te kom van verdraagsaamheid van God se kant af wat oor haar spoel van wie jou geloof en dan sê daar ook anders sou julle kinders heidene gewees het, maar nou hoort hulle aan God. Bedoelende ook jou kinders benefit uit. Hulle word as deel van die verbond groot. Hulle word groot in 'n huis waar een van die ouers gelowig is. As die gelowige vrou is, moenie van jou man skei nie, tensy hy wil. As hy wil is 'n ander storie. Pas van jou af hang bly by hom. Want hy word gereinig deur die feit dat jy daar is. Ons weet baie keer nie wat so seën ons vir mense kan wees nie. En die Here sê net vir Paulus, wie hy, ek red hierdie mense omdat jy op hierdie skip is. En dan beland hulle uiteindelik na 'n lang storie, beland hulle in Rome. Van Malta af uiteindelik kom hulle in Rome aan. En daar in Rome word Paulus onder huisarrest geplaas, waarskynlik hier rondom 59 tot 61. In daai tyd skryf hy die gevangeniskapbriewe waarskynlik Efesiërs, Kolossense, Filippense en Filemon. En so hy skryf waarskynlik daai briewe. Dan word hy dalk vir 'n rukkie vrygelaat in Rome, waarskynlik tussen 61 en 63. Word hy vrygelaat vir 'n rukkie. Wat doen hy? Hy preek die wêreld aan die brand. Hy word weer gevange geneem. Dit lees ons nie in Handelinge nie. Maar ons weet dit uit ander dokumentasie van Paulus se briewe. Hy word weer gevange geneem. Hy weer gevange geneem word, ekskuus. Net voor sy gevangenskap skryf hy heel moontlik skryf hy 1 Timoteus en Titus. En dan sy weer gevange geneem word van omtrent 63 tot min of meer 65 is hy weer gevangene in Rome. En dit is in 2 Timoteus is waarskynlik die laaste brief wat ons van Paulus het. En en daar het hy 'n Martin Luther King oomblik. Hy besef sy tyd is verby. Die Here hy is heel moontlik op sy laaste en hy skryf hierdie volgende woorde vir Timoteus. Hy sê natuurlik eers vir Timoteus, jy weet in die laaste dae, jy weet hoe nader aan die einde van die geskiedenis kom, hoe erger gaan die wêreld raak. Mense gaan, hy sê so, die mense sal selfsugtig wees, geldgierig, grootpraterig, verwaand, beledigend teenoor hulle medemens, ongehoorsaam aan hulle ouers, ondankbaar, ongodsdienstig.
Hulle sal liefde voel, hulle sal liefdeloos en onversoenlik wees, kwaadpraters, bandeloos, wreed, sonder liefde vir die goeie. Hulle sal verraaiers wees, roekeloos, hooghartig. Hulle sal eerder liefde vir genot hê as 'n liefde vir God. Hulle sal nog die uiterlike skyn van die godsdienst hê, maar die krag van die godsdienst sal hulle nie ken nie. Bly weg van sulke mense af. So hy praat nie van ongelowige mense nie, hy praat van skynheilige kerkmense. En dan sê hy, maar jy het my nagevolg in leer, lewenswandel, lewensdoel, geloof, geduld, liefde, in volharding, in vervolging en ontbering. En dan sê hy, maar jy, vers 14, bly by wat jy geleer het, en wat jy vasglo, jy weet wie jou leermeesters was, en jy ken van die klif van kleins af die heilige skrif. Die hele skrif is deur God geïnspireer, en het groot ware om in waarheid te onderrig, dwaling te bestry, verkeerdhede reg te stel, en 'n regte lewenswyse te kweek, so die man wat in diens van God staan, volkome voorberei en toegerus sal wees vir elke goeie werk. En dan sê ek beveel jou voor God en voor Christus Jesus, die lewende en die dooie is, ek beveel jou met die oog op sy koms en sy koningskap, verkondig die woord, hou daarmee vol, net twee tye wat jy dit hoef te doen, tydig en ontydig. Weerle, bestraf, bemoedig, dan sê sy een keer verder in vers 6, dan sê hy, wat my betref, Timoteus, jy het nog 'n tydjie. Timoteus is heel wat jonger as hy noem hom baie keer sy seun. Timoteus, maar wat my betref, ek word alreeds as 'n drankoffer uitgegiet. Hy sê, my liggaam is so klaar, ek sou pad uit. My liggaam kan nie meer hou nie. As een einde van die Lord of the Rings trilogie is daar die ongelooflike touching scene. Ek weet nie of julle of van julle wat die fliek gesien het dit onthou nie. Frodo is baie swaar gewond. Eintlik relatief aan die begin van die journey. En hy dra die ring tot in die einde en alles gebeur en is 'n groot story en hy dra, jy weet, is 'n groot bin wat hy dra. En uiteindelik kom hulle terug in Hobbiton in die Shire en alles is goed en hy dink dis 'n happy ending, is nou great. En dan heel in die einde, weet jy of julle daai scene onthou nie, dan gaan hulle so uit in die water toe saam met die elves. En dan klim hy, dan verlaat hy sy, hulle is 'n close vriendekring van 4 hobbits, klim hy op die skip. Maar almal klim op die skip en hulle weet nie hy gaan nie. En dan sê hulle, en dan sê hy vir hulle eintlik, ek moet ook gaan in die handigheid daai boek wat hy die story van die hobbits neerskryf, en handigheid het oor vir Sam. En sê hy, die laaste hoofstuk is vir jou. Jy moet klaarmaak. En hy klim op die skip, en daai wegvaart op die skip is simbolies van, hy sterf. Hy gaan nou die ewigheid in. En hierdie ouens bly agter. En natuurlik is 'n geheilery. Die dokumentary oor die fliek vertel, hulle het moes daai scene iets soos 4 keer oorskiet. Want elke keer het iemand die verkeerde klere aangehaad. Toe daar was die continuïteit nie. En elke keer moes almal van vooraf huil. Dit is 'n verskriklike traumatiese scene gewees om te skiet. Ons sal hom 4 keer oorskiet. En jy voel die emosie van, jy weet, nou vaar hulle weg. En hier sê Paulus dieselfde. En hoekom moes Frodo sterf? Want die burden van die ring, om hierdie dienskneg te wees, om die wêreld te dien, was net te swaar vir sy lyf. Dit is net te swaar. Hy het herstel, maar hy het nooit heeltemal daarvan herstel nie. Hy het 'n wond gehad, hy is, in Engels praat van, he was mortally wounded. Hy het herstel, maar sy liggaam het nooit volkome herstel nie. En dis wat Paulus hier sê. My lyf kan nie meer nie. En dan sê hy, maar ek het die goeie wedloop afgelê. Ek het die wenstreep bereik. Ek het gelowig en tyd volgehou. Ek het die goeie wedloop afgelê. Ek het die wenstreep bereik. Ek het gelowig en tyd volgehou. Nou wag die oorwinnaarskroon op my. Hy is nie hartseer nie. Hy sien oorwinning kom. Die dood beteken vir hom oorwinning. Net soos vir Christus. Nou wag die oorwinnaarskroon vir my. Die lewe by God. Op die dag dat hy weer kom, sal die Here die regverdige regter dit vir my gee, en nie net vir my nie, maar ook vir almal wat met verlange uitsien na sy koms.
En met hierdie woorde wil ek ons laat vanaand. Paulus, toe hy afskeid geneem het hier van die mense in Efese, sê hy vir die volgende. En so, hy sê so, ek gaan jou nie weer sien, hy sê, pas jouself op. En die hele kudde, wat die Heilige Gees onder julle sorg gestel het. In ons geval, allemaal wat die Here oor jou pad bring, mense by jou werk, jou kinders, jou man, jou vrou, jou pa, jou ma, mense by die gemeente, jou klein groep, waar ook al jy loop, pas jouself op, en pas die mense op wat die Here aan jou toevertrou. Soos 'n wagter sy kudde versorg, so moet julle die mense van God versorg, wat hy vir hom verkry het, deur die bloed van sy seun. En dan eindig Handelinge, die laaste paar verse van Handelinge eindig heeltemal stom, dit eindig so bietjie soos Lord of the Rings geëindig het, toe Frodo die boek vir Sam gegee het. Die laaste twee verse in die hele boek Handelinge sê, Paulus het 'n volle 2 jaar lang in die huis gebly, wat hy gehuur het, en hy het allemaal ontvang wat hom besoek het, hy het die koninkryk van God verkondig en die mense alles oor die Here Jesus Christus geleer. Dit het hy gedoen met die grootste vrymoedigheid en sonder enige verhindering tot hy later weer gevangen geneem is. Maar Handelinge eindig soort van boom. Daar is nie 'n konklusie nie, daar is nie 'n einde nie, daar is nie niks nie. En dis asof Lukas die boek in ons hande plaas. En hy sê, die laaste hoofstuk hoort in julle. Paulus is nie hier nie. Hy het hier gestap, en ons stap op sy voetspore, maar hy is by die Here. Lukas is nie meer hier nie. Hy het ons agtergelaat wat hy kon. Timoteus is nie meer hier nie. Sy tyd is verby. Hulle is by die Here. Dis nou my en jou beurt. En in die taal van Lord of the Rings, what are you going to do with the time given to you? Ek en jy skryf die laaste hoofstuk. En dit is die ongelooflike ding. Daar's bedieninge wat kerk het hierdie geskiedenis begin het, vooral die onlangse geskiedenis, wat hulle net noem, Handelinge 29 bedienings. Met ander woorde, ons skryf Handelinge klaar. Handelinge is die story van die vroeë kerk, die story van die Heilige Gees, maar hy selfe gees. Paulus is nie meer hier nie, Petrus is nie meer hier nie, Timoteus is nie meer hier nie, Silas is nie meer hier nie, Lukas is nie meer hier nie, maar dieselfde gees in hulle gewerk het, wat oor Jesus getuig het, werk in my en jou. En ons kry die kans om die laaste hoofstuk te skryf. Dis ons sin. Ek gaan vir ons net bid. Kom ons maak ons oë toe, net soos wat ons oor mekaar sit. Here, dankie dat ons kon volg op die voetspore van Paulus. Here, ons weet ons is nie klaar nie. Ons gaan nog baie kuier. Ons gaan nog môre hier deur Athene stap, Here. Hou aan om ons te leer. Hou aan om ons te herinner, Here Jesus, aan wat U op aarde gesê het. Lei ons. Herinner ons aan die woord by monde van Paulus en die ander briewe in die Ou Testament. Here, nou asbief aan om ons te vorm. Here, en ek weet, u onthou nou die aand, toe was 'n klomp van ons baie besorg oor hoe gaan ons dit voortsit in Pretoria? En wat gaan ons doen? Ek wil net vir u vra dat u ons nie moet rus sal laat nie. Ons weet u doen nie, want u sal die werk wat u in ons begin het voltooi. U sal dit voltooi. U gee vir ons daai versekering. En ons vra dit ook vanaand van u, voltooi die werk in ons. Help ons om deur die werking van die Heilige Gees die laaste hoofstuk te skryf. Handelinge klaar te maak. Here, ons bid vir elkeen van ons lewensomstandighede. Raak ons aan. En Here, ons voel so bietjie soos Paulus wat vir Trofimus siek in Milete moes agterlaat. Wanneer ons van mekaar gaan afskeid neem, sommige van ons. Maar Here, U gaan saam met ons. So bring genesing, bring heling, voltooi die werk in ons. Laat ons lewens vrug dra. Laat ons 'n getuienis wees. Laat die mense dit sien. Laat hulle U verheerlik. Word meer, laat ons minder word en word U meer in ons lewens, Here Jesus. Ons bid dit. Alles. Net in U naam en almal sê. Amen.